Hallo almal, dis Tian Kirsten Libby, een van die beoordelaars vir die Afrikaanse Expo vir die voordrag afdeling. En ek wil net 'n vet hartlike geluk sê aan die wenners. Ek het dit so verskriklik baie geniet om almal van julle se stukke te merk. Daar was nie een wat regtig uitgestaan het wat ek gedink het. O nee, almal het my tot in my tone opgewonde gemaak. En dankie vir julle bravade, vir julle passie en vir julle pragtige spel. Ons hoop julle hou aan daarmee en dis een ding waar jy jouself net kan uitleef. Weer eens baie geluk aan die wenners en moenie opgee nie. Hou aan. Ons sien julle volgende jaar weer.